Ik zing halleluja in die midden van mijn vijanden. Ik zing halleluja, harder als die ongeloof. Ik zing halleluja, mijn wapen is een melodie. Ik zing halleluja, je moet komen vecht voor mij. Ik zal zingen in die middel van die storm. Harder en harder zal die mijn lofprijs worden. Dag sê Tygerberg Gesinskerk. Ek sit nou op 'n trap hier by die huis van 'n seun in Langehoven. Maar hulle noem dit arbeidsgenot, die Neelsie, want hulle het hom nog sagmoedige Neelsie genoem. Maar ons is nou in Oudtshoorn, so op die roete van roete 62. Ek en hoor die toer so van die Kaap af toer ons nou hier na Hartenbos toe. Die besluit is kom ons maak so 'n paar video's. Dan speel ons op 'n Vrydag aand vir julle. So tussen die karre wat so raas, die voeltjies wat dalk kan hoor hier tussen, en is 'n baie besige straat waar hierdie plek in is. Gaan ek nou 'n bietjie gou vir julle 'n stukkie lees hier uit Spreuke. Hier is nou 3 van 4. En ons is enetjie wat ons gaan doen en dan gaan ons weer met julle gesels. Nou hy sê hier in Spreuke 6 vers 6. Gaan kyk na die muur leiard. Kyk hoe hy werk en leer by hom. Hy is nie 'n leier nie, hy is nie opsigter of 'n regter nie. Toch maak hy sy kosvoorraad reg in die somer. Versamel hy sy voedsel in die oestyd. Dan sê hy, hoe lank gaan jy nog lê, leiard? Wanneer gaan jy opstaan? Kosbare teks, as ek nou dink aan arbeidsgenot, dat 'n mens in terme van die manier hoe jy werk, dat jy die vreugde daarvan geniet. En hy het baie ding geskryf, sê Langehoven. Onder hy skryf oor 'n man die volgende, as ons nou dink, as dit kom by die waardes van 'n man, sê hy, gee 'n man wat sê wat waar is. Hy sê vir jou, as die duiwel daar is, wat doen wat reg is, as die regter weg is, wat trou by sy gewete bly, as hy straf in plaas van beloning kry. Ons jaag nie belonings nie. Ons jaag goed wat reg is, daar's waardes wat ons dryf. Dan sê hy ook, wanneer sê ek moet nie hieroor praat nie, maar ek gaan dit maar net noem. Hy sê, wanneer die werk, waardeer die werk van jou vrou. Waardeer die werk van jou vrou. Jy kan nie op aarde ander knegt kry vir dieselfde diens en dieselfde prys nie. As nou kom by werk nie, ek weet ek vanavond gaan ek nou ernstig moet verduidelik hier. Hy sê ek rondom die wyse waarop ek soek na werk, sê hy, ek was so besig om kansen te soek, miskien vir werk nie, dat ek die geleenthede een vir een laat verbyglip het. Hy sê die man wat ek soek, is nie die een wat die minste foute maak nie, maar wat die meeste foute reg maak. Die Here skep in ons harte waardes, so dat alles wat ons doen, al die energie wat ons het, wie ons is en hoe ons optree, is uiteindelik tot eer van die Here. Ons geniet die genot van ons arbeid, of het nou goed of sleg is. Jy doen wat jou hand sê jy moet doen, of wat jou verstand sê wat jy moet doen jy. As jy die gees in jou hart sê om 'n ding te doen, dan doen jy dit. Dis daai stop en twyfel wat maak dat die geleentheid verbygaan. Bid dat die Here ons so sal seën, dat ons, as die Here sê, ek soek iemand om 'n taak te doen, en sê, Here, hier is ek, tel my. Doen dit vir my, yes, Lord. Niks gestryde, niks geraas, en Joshua het dadelik gedoen wat die Here vir hom gesê het. Is Moses wat loop en stry het. En kyk hoe die Here nie vir Joshua geseën het. Oppas dat geleenthede by ons verbygaan, omdat ons te veel dink. Doen wat jy moet doen, wat in jou hart is. En geniet die genot van die arbeid wat die Here op jou gestel het. Kom ons bid net saam.
Heere, wonderlik is om gezond te kan wees, asem te kan haal, geleenthede te kan hê, verstand te kan hê. Heere, wonderlik is om die naam aan te roep, omdat U ons leier is. U maak dat er geen lui haar op ons koppe is. Ons het energie wat U vir ons gegee het, die geleenthede wat U vir ons gegee het, gawes en talente vir ons gegee. En U gee mense ook rondom ons. Leer vir ons om waarde toe te voeg in die omgeving en die plek waar ons is. Seën ons huise. Seën die vaders en die moeders, seën die enkel ouers, seën die kinders. Dat ons waaksaam sal wees. Dat ons die versoekers sal sien waar hy ons laat struikel. Dat ons nie tyd sal mors met hom nie. Maar Heer, dat ons mooi sal sien waar die Gees ons lei. Soos hierdie pad waarop ek en Dodi gery het. As 'n roete wat ons moet volg. Ons draai nie af nie. Ons eer Heer vir die bestemming waartoe hy ons geroep het. Eer behoort aan U. U is ons herder. En Here, ons is die skape van U kudde. En daarvoor eer ons U. Amen. Here seën vir U. Doen wat U moet doen. As er nou ding in jou kop en jou gedagtes is, maak reg. As iemand nou moet bel om 'n ding reg te maak, maak het reg. Moenie te lank wag nie. Tot ziens, ons mekaar weer volgende keer sien. Volgende keer is die laaste een. Hier is nou 3 van 4. Volgende keer die laaste een. Wees veilig. En doen wat jy moet doen. Tot ziens. Ek sing halleluja in die midde van my vijande. Ek sing halleluja, harder as die ongeloof. Ek sing halleluja, my wapen is melodie. Ek sing halleluja, Hemel kom en veg vir my. Ek sal sing in die middel van die storm. Harder en harder sal die my lofprys hoor. Vanuit die as kom nuwe hoop. Die dood is oorwin, ja ons koning leef. Ek sing halleluja, met alles hier binnen my. Ek sing halleluja.